Goeiedag hartlike kykers, ons is bly om weer saam met julle te kyk na hierdie program Godsdiens en Koerante wat uitsaai op Homebase TV vanuit die Kaap. Dis vakansietyd, ons vertrou u geniet die vakansie waar u oral mag wees, na die kans het om te kyk. As u weg is van die huis, weg van die decodeerder, u kan nog steeds kyk op streaming, op die selfoon, op u laptop, of die iPad of enigiets, is ons nog steeds beskikbaar. Hier by my is Giepie, welkom Giepie. Baie dankie. Bly jy kan jy wees, jong? Ja, ons het so vir oulaas. Vir oulaas. Ja. Nou ja, ons praat weer daaroor. Nou ja, ons het gejaag, ons moet nou jaag teen loadshedding, né? Ja, ons krag gaan binne 'n uur af, né? Ja, so ons sal moet vinnig praat. Jy moet nou net hou by die onderwerp en nie onnodiglik praat daar nie. Kom ons kyk nou, so kom ons begin dadelik hierso, laat ons nie gevang word deur loadshedding nie. Hier's 'n interessante ene, ek het nog nooit hiervan gehoor. Hier het my getref hierso. Kyk daar. Dis nou vir almal wat werk. Work culture. Sacked for not being a social boozer. So as jy nou nie gaan drink nie, dan kan jy nou afgedank word. Ek kon hierdie ding eers nie mooi verstaan nie, en ek moes dit nou mooi so eers deurlees, né? Hulle sê hier, a company's culture can determine whether employees can adjust easily, enjoy working there and build relationships with their colleagues. If a worker finds it difficult, things can go quickly awry. Dat praat nou van company culture. Hulle gebruik hoe dinge daar doen ensovoorts. Jy moet eintlik inpas in daardie company culture. En daar op party plekke moet 'n mens nie voor werk nie, want jy sien jy pas nie in. Die ander plekke is, party plekke is ongelukkig oneties. Hulle is betrokke by bedrog, by die staat, met kontrakte, allerlei dinge. Bly weg as jy eties of 'n morele persoon is daar. Ander plekke is korrek en streng, hou by die reëls ensovoorts, werk daar. Soos hierdie is 'n werklike ding hierso. This was the case for a Frenchman who was reportedly fired because he wasn't fun and did not partake in work drinks or team-building activities. The individual, who is only known as Mr. T, reportedly sued his company over the dismissal, according to the Telegraph. Mr. T was a senior advisor at Cubic Partners, a consulting company with offices in Paris. Maar kyk soos hy was nie 'n junior nie, hy was 'n senior persoon gewees daar. Ja. Baie interessant. Ja, dan gaan dit aan hierso. He alleged that he was forced to participate in seminars at which there would be endless amounts of alcohol, with the workers encouraged to chug down the booze. The French court said that forcibly participating in seminars and end-of-week drinks was not everyone's cup of tea, of cup of vodka, of cup of wine, Cup of booze, ne? And that it resulted in excessive alcohol consumption. The company's fun culture was described by the court as a humiliating and intrusive behavior. It said this was encouraged by associates who made large quantities of alcohol available. Jy weet, ek was al by sosiale geleenthede waar hulle drank gebruik, maar ek bestel my appetizer, en ek vind as ek begin appetizer bestel, dan is daar hele paar mense wat ook begin appetizer bestel daar. Soos jy hoef nie nou soos 'n seerduim uit te steek nie, maar jy sien dit as daar van jou verwag word om te drink, en jy's nie 'n drinker nie, en jy raak nie van jou kop af en doen lawwe dinge ensovoorts nie. Ja, maar wat ook by so 'n partytjie gebeur, jy drink miskien nou jou appetizer, maar nou Kosie het nou al sy derde een of ander dop in, en hy begin nou al 'n bietjie snaaks raak. Later gaan dit nie meer vir jou lekker wees nie, want jy's nie op dieselfde... Jy lag nie meer vir sy grappe nie. Ja, nee, jy's nie op dieselfde stasie as hy meer nie. So ek kan verstaan, so 'n persoon wat nie alkohol wil gebruik nie, gaan vroeër wil loop, want dit gaan onplesierig wees, maar nou moet jy gefire word, omdat jy nou nie so laf kan wees as jy dronk is nie. Jy sien, die werklikheid is dat baie van hierdie vind plaas na werksure.
En die vraag is nou, en ek dink hierdie is 'n hele arbeidsgeleentheid en arbeidsvraag ensovoorts, en natuurlik Franse wette ensovoorts, anders as hier, maar hulle kan jy nie noodwendig verplig om na sulke plekke toe gaan nie, veral waar er onvanpaste gedrag is. Partykeer is hierdie sogenaamde team building exercises heeltemal onvanpaste dinge wat hulle doen. Partykeer is dit baie goed daar, maar jy kan team building exercises hê sonder om te drink. Of jy hoef nie deel te neem nie. Maar hy so blykbaar wil nou dit afgedwing het en almal so dat almal nou daar so betrokke raak. So dit is nou ek het nog nie hiervan gehoor in ons arbeidswette laat soets is. Natuurlik Frankryk is bekend vir 'n groot drinkland, maar ek dink ons drink nog meer as ek die onlangse statistieke gelees het. Die laaste IT company waar ek gewerk het dit basies verplig dat jy moet deelneem aan company events. Maar as jy dit nie kon maak, hulle sou nie vir jou 'n waarskuwing moet gegee het nie, hulle het mooi gevra om probeer 'n plan maak. Dit was 'n aanmoediging geweest, maar as jy dit nie kon maak nie, dan kon jy dit nie maak nie en klaar. Jy is nie afgedank daaroor nie, of jy nou senior of junior was. Ek dink in ons land het hulle meer vir sulke tipe dinge braaipartytjies of braai waar jy kan braai wat jy wil ensovoorts, soos die klem is nie so geweldig op die drank nie, maar ek dink in party lande, party firmas is dit. Ja, veral in Frankryk gaan mense dink die wyne en die dinge is belangrik. Ja, wel sterkte vir hom. Ek ondersteun hom in sy saak daar. Mens kan ook amper dink aan as iemand werk vir 'n wynplek, dan moet hy tog die produk adverteer. Ja. Maar daar was nie 'n wynplek gewees wat dit ons kan aflei nie. Dus ek dink nou nog een van die Booze Band. Booze Band takes the froth of fan joy in Qatar. Die froth is mos nou daai skuim bo op die bier. Die geluk, dis nou weer die sokker daar, soos, dis nou nog 'n kwessie met die drank nie in hierdie moslimland, jy mag mos glad nie alkohol daar gebruik nie, mag ook nie inbring in bottels, daar mag geen drank daar wees nie. Ja, dit is nog 'n uitdaging in 'n moslimland. Ons het laas keer mos gepraat oor al die uitdagings daar in Qatar, met hierdie sokker en LGBT, armbande en vla en al die tipe dinge, ja. Hy skryf hulle, alcoholic beer will not be sold at Qatar's World Cup stadiums. World Soccer governing body FIFA said on Friday in a last-minute reversal that raised questions among some supporters about the host country's ability to deliver on promises to fans. It is the first World Cup to be held in a Muslim country with strict controls on alcohol consumption, of which is banned in public. Ek wil net een ding sê, jy weet, as jy kyk na baie ander sokkerwedstryde, daarna's, en veral in Europa, ek al gesien en gelees in Koerante op TV gesien, na die wedstryd gaan die mense mal, hulle ruk uit die sitplekke, hulle praat maar so sokkerboewe, en in amper elke enkel geval is hulle half bedwelm onder drank. Hulle raak so van hulle kop af, met sy drank daar. Voltydse sokkerboewe wat nou so van die een sokkerwedstryd gaan aan een, en hulle drink en dan 'n eislike moles maak. Ja, hoeveel mense is nie al dood en vertrap deur daai spul wat uithardloop met die kere gaan nie. Soos ek ondersteun Qatar dat daar geen drank is nie, ek het nie 'n probleem daarmee, ek dink dit is 'n wonderlike ding, en respekteer dit. Dit is nou nie, jy weet, as hulle jou keel gaan afsnou in die tronk sit nie, nou ja, En skryf hulle verder, England's Football Supporters Association said the decision raises concerns about Qatar's ability to fulfill its promises to visiting fans on accommodation, transport and cultural issues. So hier was die probleem, hulle het promises gemaak, wat gaan oor verblyf, vervoer en die belangrikste kulturele issues. Maar is drank nou 'n kulturele saak of nie, of is dit 'n misbruik? Want jy het gewoonlik misbruik van drank by sulke wedstryde. Maar as jy nou kyk, in Suid-Afrika, deel van ons Afrikaanse kultuur is byvoorbeeld braaivleis.
Nou as ek nou na so 'n event toe moet gaan, ek kan nou vir 'n week nie braaivleis hou nie, dis nie die einde van die wêreld nie. Respekteer dit. Gaan jy vir sokker of gaan jy om te drink? Ja. Nou ja. Dis soos mense wat op vakansie gaan en hulle vat hulle TV saam. Jy gaan op vakansie om weg te kom van die telefoon en die TV en al die nonsens. So moenie jou TV saam vat vakansie toe nie. Vat jy nie jou TV saam? Nee. Maar jou TV is op jou selfoon, jy weet dit, né? Ja, maar die selfoon bly in die kar of op Jy kan Homebase kyk op jou selfoon. Ja. Ek sit en kyk, daar's uitsendings op die selfoon, hulle kan sien wat gaan aan daar. Ja. Ja, nou ja. Moenie pas op. Maar data is duur. Ja. Hier staan nog ene oor drank, dis in ons land hierdie, né? Bill for Land claims court passes 0 alcohol fails. En daarbo is 'n prent van transportminister Fikile Mbalula. Nou sê hulle so, the National Road Traffic Amendment Bill, dis nou 'n wet in ons land, wat wil verander, proposed a further reduction of the limit on alcohol in blood specimens taken from motorists. But Mbalula's totally alcohol-free motorist suggestion was shot down by MPs. MPs raised concerns that motorists take medicine. Soos hy wou gehad het, geen alcohol in jou bloed as jy bestuur nie. Nou, mens kan verstaan wat sekere medikasie bevat 'n bietjie alkohol. Maar dit is so minimaal, ek twyfel of daardie teelepel of 2 of 3 medikasie, gewoonlik moet jy 2 teelepels drink van medikasie, nie 'n bottel uit nie. Ja, nee. Hulle staan daar, moenie die bottel is gewoonlik so groot en dit bevat alkohol as preserveermiddel daar. Ja, maar as jy 2 eetlepels drink van 'n bottel medisyne wat sê maar 5% alkohol in het, Ja. daai 2 eetlepels gaan nie eers registreer in jou bloed nie. Maar dis die punt. Soos ek is half jammer, ek het te veel gesien, elke dag lees jy van karongeluk, en in amper elke geval was daar die mense onder die invloed. Ja. Dan ry hulle vas in kinders in, dan vind jy, hulle was onder die invloed, hulle kop het nie reg gefunksioneer. En as die onskuldige mense wat gewoonlik die ergste daarvan afkom. Presies. En die fietsryers wat so doodgery word, amper elke keer as 'n mens onder die invloed. Soos ek sal ondersteun, geen alkohol in jou bloed terwyl jy bestuur nie. Maak by die huis wat jy wil daarso en so voort. Ek gaan nie daaroor noodwendig worry nie, maar as jy bestuur, maar soos dit is nou afgeskiet deur die MP's in parlement. Ek wonder wat het die ACDP gedoen, wat is sy houding teenoor drank? Weet nie, sal maar sien. Wat het jy nou nog daar? Cancer linked to all alcohol consumption. Ja? So dit klink interessant. New Delhi, all types of alcoholic beverages, including wine, increase cancer risk, but people have low awareness about it, and some even perceive alcohol as having health benefits, a new study has revealed. Nou, ek het al 'n dokumentêr gekyk oor wyn. Daar is wel goeie goed in wyn, wat goed is vir jou hart en dinge, maar die alkohol in die wyn is nie goed vir jou nie. Daar's absoluut geen goeie aspek van alkohol nie. Hulle sê daar's geen benefits selfs in wyn nie, maar ek stem nie heeltemal saam nie. Daar is wel health benefits in wyn, veral jou rooi wyne, vir hartprobleme en sulke tipe dinge, maar dit is die alkohol in die wyn wat sleg is vir jou. Daar is absoluut geen goeie aspekte van alkohol nie, behalwe om dit as preserveermiddel te gebruik. Nou is daar maatskappye wat wyne, nou wyn volgens die Bybel se definisie wat beteken druiwesap, wat wyne maak wat geen alkohol bevat nie, wat baie gesond is vir jou. En dit is baie populêr, as jy gaan na enige winkel, Spar, Pick n Pay, dit klomp nie alkoholiese wyne. Dis reg. Want die ding is, hulle sê rooi wyn is so goed vir jou, maar wat hulle nie, want dit bevat resveratrol, so die item dan, maar wat hulle nie vir jou sê nie, is dat jy kry dieselfde in druiwesap. Ja. Sonder die toksiese alkohol, want alkohol is altyd toksies. Wat is alkohol? Alkohol is wanneer die dryf begin afgaan. En gis. En sleg word, dan kry jy alkohol. So dis as die druiwesap op sy slegste punt is, wat die meeste alkohol het. Nou dit laat my ook dink aan toe Jesus water na wyn verander het.
hulle het gevra, hoekom hou hulle die beste wyn vir laaste? Die varsste wyn, hoekom is die varsste wyn heel laaste bedien? Wat nog nie gegis het nie. Dis reg. En ongelukkig word dit so, soos die Engelsman sê, ge-abuse onder Christene wat graag alkohol wil gebruik, want hulle wil koppe verloor. Nou ek wil op daardie punt wil ek net vir kykers noem, ons het hier so 'n e-boekie, baie goeie boekie, dit is ongelukkig net in Engels, Wine in the Bible, die gebruik van die term wyn in die Bybel, wanneer is dit druiwesap, wanneer is dit die vrug van die druif, baie keer vertaal hulle die vrug van die druif as wyn, en by implikasie alkoholiese wyn, wanneer dit nie alkoholiese wyn is nie, maar hierdie boekie met oorspronklike name sal jy baie goeie insig gee aan die gebruik van wyn deur Christus, aan die tyd van Christus ensovoorts. Kyk daarna as jy enige vraagteken het oor Christus se gebruik van wyn en die gebruik van alkohol in die Bybel. Baie belangrik, kontak my, stuur my WhatsApp, dan stuur ek hierdie boekie per WhatsApp of per e-pos aan u om te lees. Regtig, dit was my geweldig insiggewend geweest om daardie boekie te lees. Soos jy daar sien. Die Bybel is altyd voor. Die Bybel, God het van die begin af gesê, moenie alkohol drink nie, dit is sleg vir jou. Ja. Moenie onrein diere eet nie, dit is sleg vir jou. En dan, na so 'n tydjie wat die mense nie wil luister nie, dan kom die wetenskap en besef, maar eintlik was God reg geweest. Dit is die opskrif hier so sê, cancer linked to all alcohol consumption. Ja. So kom ons kyk wat sê hulle verder. 7 cancer types, including breast, mouth and colon, have been linked to alcohol consumption. The US National Cancer Institute found that awareness of the alcohol cancer link was highest for liquor, with 31.2% of adults being aware of the risk, followed by beer, 24.9%, and wine, 20.3%. 10% of adults said wine decreased cancer risk, 2.2% said beer did, and 1.7% said liquor did. So die mense besef nie hoe gevaarlik alkohol eintlik vir jou is nie. Want die magtige bemarkingsarm van die wynmaatskappye maak dit is so goed, dit is so kultureel aanvaarbaar. Geluk en vreugde kan net plaasvind waar daar wyn is, wat natuurlik nou nie waar is. Heeltemal verkeerd. Ja. En as mense terug gaan na die Bybel, daar was wel alkohol gebruik in Bybelse tyd, maar dit was as skoonmaakmiddel gebruik. Kyk nou hierso, né? Tragedy. Baptism river victim toll now rises to 14. Considerable state and private sector resources have been marshaled for the rescue of survivors and the recovery of bodies after Mashowi church members were swept away by flash floods in the Hikskei River in Joburg. The White Garments church members, jy onthou, baie keer ry jy langs die pad, dan sien die mense in die wit kleer, of partykie so 'n blou onderhangsel of wat ook al, ne? They were allegedly holding a baptism ceremony in the river on Saturday when they were hit by the floods. By yesterday, the death toll had risen to 14, while emergency personnel were scouring the area led by rescue dogs. National Sea Rescue Institute spokesman Craig Lebanon said Netcare 911 ambulance services alerted their teammates in Gauteng to the tragedy after 4 p.m. on Saturday. Ja, baie tragies, en dan gaan hy 'n bietjie aan hierso, né? A search commenced for what was believed to be 18 missing persons washed away by the fast-flowing Hikskei River, said Lambinan. So hier het jy nou 'n baie tragies geval van mense wat gedoop wil raak, en dit is 'n baie goeie ding om gedoop te raak, en nou is daar eintlik 'n massa begrafnisse, so baie van hulle is weggevee deur die rivier. Maar, jy weet, my indruk is, party kerke dink jy moet in 'n rivier en doop, maar dis nie so nie. Doop in 'n kerk, doop in 'n swembad, doop in 'n plek waar dit veilig is, want elke paar maande, of ek wil amper sê elke paar weke, elke 5-6 weke, lees jy van mense wat verdrink in 'n rivier waar hulle gedoop is.
As daar nie 'n ander opsie is nie, dan kan 'n mens 'n tou vasmaak vir as daar so iets sou gebeur. Daar's ander veiligheidsmaatreëls wat 'n mens kan toepas. Maar dit is nie nodig dat moet 'n see of 'n rivier of 'n ding wees nie. Dis uiters tragies, die dag wat die hoogtepunt van die lewe moet wees, word die laagtepunt in jou afhanklike en familie se lewens. Soos hierdie is 'n baie ernstige ding. Dit is uiters tragies. Ook ene hierso, tragedy. Churchgoers, pastor go missing in rivers. Oor die churchgoers and the pastors, soos die pastors nou ook verdrink daar. 2 churches, one in Durban and the other in Joburg, are mourning at least 3 members who drowned during baptisms. Several congregants also went missing in the water during the ceremonies. In the incident in Inanda in Durban, a member of the New Galilee Church in Zion died, while a pastor is still missing after a baptism ceremony at Inanda Dam on Thursday. We were standing on the edge of the river when pastor was praying for Busi Mbuku. She slipped into the water. The pastor tried to catch Busi, but while doing so, the water was flowing very fast and he also drowned. Zungu added that while Mbuku's body has been recovered, the pastor was still missing. Is dit nie uiters treurig nie, né? Soos nou staan die gemeente, hulle predikant nou ook verlore daar. Ja. Nee, dit is nie lekker nie. Maar kyk nou, dit laat party mense die pen opneem hierso. Hierso is nou 'n brief. Lesego Sechaba Mogotsi, hy sê Azapo Membotswane. En sy opskrif is Putting Lives at Risk in Name of Religion Tradition is unacceptable. Ja, ek stem met die opskrif saam daar, dit is... Maar die probleem is tradition. As dit 'n tradition is om dit in die rivier te doen, dit moet nie die autoriteit hê nie. Die Bybel se, soos die Engelsman sê, requirements vir doop, is onderdompeling. Jy moet onder die water gaan. Daar's niks gesê van jy moet 3 keer onder die water gaan, of jy moet die of daai nie. Dit is duidelik, jy moet net onder die water, want jy moet simbolies sterf, die ou self moet sterf, jy moet sterf tot die sonde, en dan as jy uit die water uitkom, dit symboliseer die nuwe geboorte. Ja, in Bybelse tye, wel met tye, lyk my dikwels ook in riviere gedoop, maar gesê, ek onthou en gepraat daar die een plek, waar daar baie water is. Ja. Soos enige plek waar daar baie water is, hoef nie 'n lopende rivier te wees nie. Ek bedoel dat daar is die dooie see, hy is nie eintlik 'n rivier nie, hy is baie stabiel daar. Maar hy is nog altyd nat, ja. Dis water. Soek 'n plek waar daar voldoende water is. Nou is hierdie een persoon baie bekommerd, spesifiek oor hierdie dopelinge en verdrinkelinge daar. Is dit nie uiters tragies, nie? Om gedoop te word en dan te verdrink. Nou sê hy so former constitutional court judge Tis Albie Sachs in his book Protecting Human Rights in a New Africa makes the following compelling submission. No one should be compelled by the state or by anybody to believe. Nor should anyone be forced not to believe. Ja, dis 'n vrye keuse. The state should be neither theocratic nor atheistic, but secular, tolerant and accepting of the deep importance religion has for millions of South Africans. Ja, respecteer it. While I align myself with the above submission, I feel emotionally drained and hurt by how our people, more especially the poor and the vulnerable, are often sacrificed, brutalized, dehumanized, and demeaned, all in the name of passage to manhood, tradition, culture, and religion. Dit ding met 'n baie aan die doem wat hulle gespuit het, en al daai snaakse nuwe tradisies wat hulle probeer inbring het, en waar daar ook mense by dood is. Ja, maar dit is nie eintlik 'n tradisie nie, is net totale wanopvattings en dis valse profete wat ons sou probeer maak met verkeerde dinge. Ja. As aan die mense doodgegaan het, sou dit waarskynlik 'n tradisie geraak het.
Ek hoop nie so nie. Enige mens moet sy kop laat lees. Hoe hulle mense kan as sulke kerke kan ek nie meer verstaan. Dit is hoe kragtig daai deception is, dat hulle mense so ver kan kry om sulke snaakse dinge te doen. Ai, is erg, né? It is my considered view that some of the cultural, traditional and religious practices and rituals are old, tired and outdated and need to be either completely discarded or reviewed to ensure that we prevent unnecessary annual deaths, bodily injuries and initiates losing their manhood. Maar dit is heeltemal waar te sê, mens moet kyk na wat is die doel van 'n ding. Wat is die doel van die doop? Soos ek net maar verduidelik het, dis onderdompeling en dan die wedergeboorte wanneer jy uitkom. Dit is die bottom line van doop. In die ou tyd was daar miskien net riviere beskikbaar. Nou is daar doopfonte en swembaddens, daar's allerlei ander maniere. So, as 'n mens nie volgens die letter van die wet of die letter van die skrif wat daar staan gaan nie, maar kyk na wat eintlik bedoel is, dan gaan jy nie sulke foute maak nie. Hy verwys ook baie sterk na hierdie initiation of manhood en daar's elke jaar is daar baie tientalle 60, 70 jong manne wat daar so dood gaan weens infeksie en probleme weens daardie wat hulle in Engels sê circumcision, bestydingsgebruik. Skoon messe gebruik nie en al sulke dinge. Verkeerde dinge, aan die koue, aan die buitekant, die reën, alles te gaan hulle dood daar. So daar is betere maniere van die dinge doen daar. The constitutional bodies such as the CRL, the Rights Commission, must be nudged to take their mandate beyond the mere protection and promotion of cultural, religious and linguistic community rights. The CRL, the Rights Commission, must urgently develop very clear, specific and unambiguous regulations, not guidelines, that must be taken into consideration and applied whenever there is a need to perform any of the cultural, traditional and religious practices that we know may result in unnecessary deaths, severe bodily injuries and initiates losing their manhood. Ja, soos hy maak nou hier so 'n sterk oproep. Dan sê, deaths, bodily injuries, initiates losing their manhood in Eastern Cape and congregants drowning during baptism rituals are avoidable, irrespective of one's traditional, cultural, customary, religious and linguistic practices and rights. Ja, probeer jou gebruike en tradisies op 'n plek hou wat veilig is. Ja, en as niks verkeerd met tradisie, tradisie kan mooi wees, maar solank die deciding factor nie die tradisie is nie, maar wat die doop, of wat ook al die ding is, veronderstel is om te symboliseer. Ja, nee, doop behoort geen risiko vir enige persoon aan te hou nie. Dit is 'n pragtige gebruik deur die Here onderneem self as voorbeeld vir ons, maar dit moenie tot gevolg dat mense verdrink en doodgaan nie. Dit gebeur veel te veel. Maar hy vra nou hierdie CRL kommissie moet dit afdwing. Ek weet nie hoe maklik dit gaan wees nie, of hulle moet riglyne gee. Mense steel nie aan riglyne nie. Maar miskien moet hulle in gesprek tree met hierdie kerke wat so doop in riviere net 'n appel rig en daarop wys die gevare ensovoorts. Of miskien 'n veilige plek bou vir hulle in 'n rivier, wat hulle dit op 'n veilige manier kan doen. Dit is ook 'n opsie. Ja, Sjoe, sterkte. En nou, wat het oom nou daarso? 'n totaal ander onderwerp. Hierso, kyk hierso. Fried to a crisp. The fall of FTX is a blow for crypto's reputation. En hier praat hulle en die kykers wat nou seker geld in crypto het, weet hulle van hierdie geweldige bankrotskappe en probleme met crypto, wat daar gebeur het. Nou skryf hy hierso, Fried named the villain of a novel about financial ruin, Bankman-Fried. Any editor worth his salt would have told me it was too on the nose. But here we are, literally counting the lost billions of the cryptocurrency exchange formerly headed up by the now
disgraced Sam Bankman-Fried. Fiction meet my strange friend truth. Soos hier is nou nie miljoene nie, maar biljoene verlore in die cryptocurrency. Dan gaan het aan die som. Earlier this year, FTX was valued at about $40 billion. Nou dit is amper $1 triljoen, dit is daar die baie hoë bedrag, and Bankman-Fried's net worth was estimated at $17.2 billion by Forbes. Nou dit gaan krimp en verval en totaal collapse, soos hulle in Engels sê, en hy het nou amper niks. Soos hier is nou die cryptocurrency, maar daar's niks agter cryptocurrency. Dit is nou krisis. Wat is jy nou daaroor hierdie ding nou? Crypto is nou wat jy nou iets koop wat eintlik 'n teorie is, iets wat aan die cloud sit. Dit is nie iets wat jy kan, as jy by 'n bank belê, jy kan basies jou geld uit die kluis uit gaan haal. Ook nie meer vandag nie, maar dis hoe dit veronderstel is om te werk. Maar crypto is iets wat daar teoreties in 'n cloud sit. Jy kan nie vat daaraan nie. En dit bekommer my. Dit is nie 'n gemaklike ding nie. Nou, ek self het 'n paar rand verloor met die crypto. Jy ook? Ja, nou gelukkig nie baie nie. Ek het maar 'n kans gevat vir interessantheid, want ek het niks geweet van crypto voor die tyd en ek was baie skepties geweest daaroor. Maar toe het hulle nou die crypto in so 'n lekker pakket saamgevat wat dit nou exciting maak en so aan. Jy belê en jy kry elke dag 'n paar dollars USDT kry jy nou uit. En dit het verskriklik aanloklik gelyk. En ek was bietjie betrokke daarmee en dit het gegroei in my USDT per dag, het al hoe meer geraak en so aan. Tot ek later aan nogal so 'n hele klomp geld te kon gekry het per maand. En daagliks, so jy kan, op enige stadium kan jy dit uittrek. En my plan was toe gewees om net die geld wat ek belê het, om dit terug te kry, en dan nie elke dag die bietjie wins wat daar te maak is vat, want ek het maar nog altyd vermoed, die ding gaan eventueel platval. Maar enigiets wat te goed is om waar te wees, gaan op 'n kol platval. Maar ongelukkig het die hele FTX ding toe nou in duie gestort, voor ek my geld onttrek het. En ongelukkige vriendin van my het baie groot verloor, sy het omtrent R160.000 in die ding ingesit. En sy het reeds R50.000 onttrek, ek dink dat dit soos die Sondag, het sy R50.000 onttrek, en daar is sekere stappe waardeur dit gaan, voor dit in die crypto wallet beland, en dan moet dit in die bank oorbetaal word, en so aan. Nou, iewers in die stap wat sy het nou onttrek het van die systeem af na 'n wallet toe, het gehang, en sy wag vir geld, het gebeur nie. Maar intussen het die hele FTX stelsel in duie gestort, en niemand wat nou daai Sondag geld getrek het enige geld ontvang nie. So ek huil nie oor die paar rand wat ek verloor het nie. Ek dink as mense wat baie hartseerder dinge oorgekom het. En die les wat ek geleer daaruit is, as iets te goed klink om waar te wees, dan te exciting, as die belegging te exciting klink en te goed en te hoër en te hoë opbrengste. En ongelukkig baie keer val 'n mens vir greed. En daar's baie mense wat miljoene by so 'n ding sal insit, en dit gaan alles oor self. Maar ja, en dit is maklik vir 'n mens om te val vir die beloftes wat hulle, dit is alles maar bemarking. Nou, hier is 'n foto van Bankman-Fried, by 'n liefdadigheidsgeleentheid in Junie, toe hy nog die wêreld aan sy voete gehad het. So hy het goed gedoen, maar in die agtergrond het hy eiendom gekoop, en kyk net daai kaartehuis, Crypto Koning se kaartehuis tuimel in. Ja. Daarbo staan soos al die kryptos op kaarthuise gebou. Ja, hulle sê daar 'n speelplek van die kryptokinders, 'n huis in die gesogte oord in Albany waar FTX se besluitnemers in 'n luukse dakwoonstel gewoon het.
So onlangs as September het die tydskrif Fortune nog gevra of hy die nuwe Warren Buffett is. In die media is hy as 'n hedendaagse JP Morgan bestempel. Die kriptobedryf se messias. Nou baie mense ook gedink, die belegging in kripto is soos die messias se boodskap, né? Ja, die kriptobedryf se messias, en toe val die messias, Ja. en toe het hy niks. Dis hoekom daar's net een messias wat nie geval het of ooit sal val nie. Ai. Nou het Sam Bankman-Fried so vinnig en so ver geval, dat hy vergelyk word met die aardskelm Bernie Madoff, 'n man wat sy herkoms en koneksies gebruik het om perdebolle as vye te verkoop in een van die mees omstrewende Ponzi-skemas van ons tyd. Sjoe. Aan die begin van November het SBF nog 'n sprokie uitgeleef. Hy was die goue seun van die kriptowêreld, 'n jong messias wat telkens vanjaar 'n helpende hand uitgereik het na kriptomaatskappye op die rand van die afgrond en as die Demokratiese Party se naasgrootste skenker vir die onlangse verkiesing in heelwat politieke goeie boekies was. En hier aan die regterkant het ons nog 'n ding. Louis kan nie sy diamante wettig verkoop. Dit is 'n foto van Louis Liebenberg. En dit sê nog sy maatskappye is geregistreer, sê die reguleerder. Dan skryf Johan Eybers en Pieter Steyn. Die diamantsmous Louis Liebenberg is nie geregistreer om die 10.000 karaat diamante waarmee hy kitsrykdom beloof wettig te verkoop nie. Die hele sakemodel van Forever Diamonds is dat beleggers in pakkies ongeslypte diamante kan belê wat glo herverkoop word teen 'n wins van tot 200%. Liebenberg het vroeër gereeld foto's geplaas van die pakkies ongeslypte diamante waarin beleggers kon belê. Okay, jy sien die foto's hoor, die wins 200.000. 200%. 200%, ja, nou dit is 'n geweldige persentasie. Nou baie mense is ook eens op 200%, ek bedoel, sit jou geld daarin, maar hoe is die risiko, hoe lyk die risiko, jy sien hulle oorweeg dit nie ernstiglik nie. En skryf hulle verder, buiten Liebenberg se woord, is daar geen bewyse dat sulke pakkies diamante hoegenaamd bestaan nie. Alle JV-vennote sal alle wins maak op hulle ooreenkomste met ons, sê Liebenberg. En die ding is, die verskil is tussen belê is diamante en crypto is diamante is dan ten minste iets wat jy aan kan vat. En jy kan dan vat jy as dit bestaan. As dit bestaan. Maar as die diamante maar net 'n foefie storie is, ja, dan is dit 'n probleem. Ek weet daar was hofsaake met Louis gewees en Louis nog steeds aan die gang, ja. Ja, maar van die hofsaake het hy wel gewen. So of dit wettig of onwettig is, sal ek nou nie, kan ons nog nie sê voor die hofsaak nie afgehandel is nie, maar ek sal eerder iets waarin jy kan vat belê as iets wat daar bo in die cloud sit. Absoluut. Kyk nou hierso, FTX collapse crushes crypto dreams in Africa and beyond. Dan sê hulle, days before FTX cryptocurrency exchange collapsed, co-founder Sam Bankman-Fried tweeted, "Hello West Africa." His latest nod to a region where a growing number of kitchen table investors, kombuisbeleggers, had put their faith and savings in FX. At least $1 billion, 17 billion rands of customer funds have vanished from the collapsed crypto exchange, reported Reuters, and is now the subject of investigations by authorities in the Bahamas, where it was based for criminal misconduct. Dan kyk 'n mens daar nog 'n ander een hierson, né? Bankruptcy looms as Bitcoin miner Core Scientific loss hits 1.7 billion. Core Scientific, the largest US publicly traded Bitcoin mining firm in terms of computing power, said on Tuesday its loss for the first 9 months climbed to more than 1.7 billion. Dit is ongelooflike syfers. En mense geld wat verloor is. Jy weet, die punt wat ek wil maak, ons is rentmeesters van ons fondse en ons gaan 'n verantwoording doen wat ons maak met ons bates.
En ons talente natuurlijk. En ons talente ook. Maar as mense geld het, jy weet al sê, is baie makliker om geld te verloor, as om geld te maak. Ja. As jy geld het, dan brand het jou, dan sit jy dit op al die verkeerde skemas, dan verloor jy alles. Soos mense moet versigtig wees. Ons verantwoordelikheid is, rentmeesters, as jy fonds het, gee vir welsyn, gee vir SPCA, gee vir die kerk, gee vir Homebase, laat jy weet jy die vreugde om iets te gee vir die mense daarso, laat jy nie als verloor nie. Nou, dit is nou al. En beteken is 'n mens se motief goed, maar soos hulle al genoem het van die kombuisbeleggers, as jy nie iets verstaan nie, bly liewerste weg van dit af. Ja. Maar sê vir my, ek hoor jy gaan nou trek, waartoe gaan jy nou trek? Jy gaan ons verlaat hier so nou. Kom het laas keer gesê, my baard lyk so mooi of iets, te besluit ons trek Baarskeders bos toe. Baarskeders bos is nou plaasnaam, of wat is dit? Dit is aan die ander kant Gansbaai. Ja, Gansbaai, nou waar is Gansbaai? Daar by Pretoria. Dit is in Manus, en dit is in die Weskaap, in die Oeverberg distrik. En jy gaan nou so toe trek? Ons gaan so 'n bietjie boer. Country living, is jy nou een van die country living? Ja, ons het al lankal beplan om dit eventueel te doen. Ja. En maar baie gebid daaroor. En dinge het nou so uitgewerk dat ons planne 'n bietjie vroeër verander het dat ons nou dit moes doen. En daar's 'n paar redes hoekom ons dit gaan doen. Ons het 'n plekjie gekry op 'n lekker groot plaas in die omgewing. En ons het met die lockdown ek begin agterkom maar dinge is maar snaaks in die wêreld en ons sal moet kyk wat God se planne is vir ons lewens. En daar 'n paar, ek sal 'n bietjie meer met oom praat op dinamies, as oom my bietjie nooi soontoe, my vrou. Julle pedigree, dan kan almal wel julle pedigree, waar julle vandaan kom en al die tipe dinge van julle. Ja, nee man, ons moet 'n bietjie, hulle sê vir my daar die boertjie met jou daar so nou gaan jy regtig so. Ja, hoor party kykers noem my die boertjie. Ja, so ons het nou, ek het in 2021 of 2020 het ek 'n karavaan gekoop wat ek heeltemal uit mekaar het gehaal het en oorgebou het. Juist met die doel om het op die plaas te gebruik as 'n blyplek terwyl ons 'n huis bou. En die karavaan staan nou daar, ons gaan partykeer soontoe, dan slaap ons 'n paar nagte daaroor. Maar ons gaan nou einde van die jaar, my vrou het op werk bedank en alles is gereël, dan gaan ons nou in die karavaan bly. En terselfdertyd gaan ons 'n huisie bou en ons beplan om later van tyd, hopelik so gou as moontlik, 'n klein kerkie te bou, 'n uitreik-sentrum en so aan. Ons het 'n hele paar planne. En een van die doele van ons missie is evangelisasie. Maar ons gaan nie net persoon tot persoon evangeliseer nie. Ons gaan ook, ek wil graag online ietsie doen. Daar's klaar ander mense wat op die plaas bly, wat deel is van ons gemeenskap. En die een is Nico van der Merwe. Hy het 'n WhatsApp ministry. So hy stuur uit 'n paar, soos hulle sê, followers, wat weekliks kry hulle kort stukkies wat hy deel, spesifieke studies en so aan. So ek gaan iets soortgelyks doen, maar op YouTube. En as kykers wil subscribe, my handle is maar net @giepie. So gaan na www.youtube.com/ dan @giepie. G-I-E-P-I-E. En daar sal ek video's opsit van hoe ons werk daar, so die huisie bou en waar ons bly. Maar dan gaan ek ook later van tyd, want ek moet natuurlik ook 'n studio bou. Ek het die toerusting is nie 'n probleem nie, maar ons het 'n area nodig om die mikrofone en die kamera en soos is dit nie ook onder die bome en monatuur en so voort. Die uitdaging daarmee is maar altyd die wind in die garage, agtergrondgeraas. Suiwes. Ja. So ek sal maar moet 'n goeie wat balk en
voëls wat geraas maak, perde, en as bobbejane. bobbejane, steel die toerusting. Maar nie daai soort bobbejane, die bobbejane wat ons daar steel die groente. Ja, maar hulle kan ook dinge gryp en weghardloop daarmee, nee, jy kan jou selfoon kom gryp, of wat ook al, dit is, ja. Ja, so dan ek sal 'n paar video's opsit vir interessant vir die mense wat wil kyk daarna, hulle is welkom. En dan sal ek, sodra ons nou opgestel is om te kan video's maak, dan sal ek wil kort Bybelstudies hou. Baie goed is soos 'n uur lank en dit is verloor belangstelling. Ek wil kyk daarna om sekere video's te hê van onder 'n minuut, net om 'n basiese opsomming te gee, en dan uitbrei daarop, en daai video's sal ek miskien op teen 10 minute gedeeltetjies en so aan. En ook 'n bietjie vir dinge wat ek en oom oor gesels op die program hier. Ja, om 'n bietjie daarvan ook te deel en miskien bietjie uit te brei op sekere kleiner punte. My hele, soos jy verlaat ons nou, maar ons sal jou hele geskiedenis daar by plaas kan volg en alles wat jy doen daar, soos jy gaan alles nou op rekord stel vir almal kan inlog of in Zoom of wat daar so op al die gebeurtenis. Nee, net op YouTube. Op YouTube. Soms so 'n bietjie edit, dat nie te vervelig raak nie. My wel, ons sal die besoek, dit is nou 'n geleentheid vir ons kykers, as julle naby Gaansbaai is op Baardskindersbos, gaan maak 'n draad daar by Gippie. Julle Gippie man, ons moet jou dankie sê, afgelope jaar die betrokkenheid hierso, jy het jou heeltemal 'n TV-ster ontwikkel hierso. Ag nee, wat? Ek het dan voor my ietsie saamgebring om dankie te sê. Is dit my maggies, maar kyk hierso nee, Dairy Milk Houlnut, en ek is so lief vir die Houlnut hierso. Jong Gippie, ek dink ons moet hom sommer nou hierso. Ek eet 'n stuk en jy eet 'n stuk en mens kan mos nooit so. Jo, dankie ook. Ja, nee, maak jy moet te werk man. Baie dankie. En geagte kykers, ons is jammer u kan nou nie ook hiermee deel nie. As ons kom besoek, gee ons ook 'n gedeelte. Sterkte vir die week wat voor lê, mag die Here u seën. Totsiens. Totsiens en sien hopelik binnekort.